Anes, hoekom is dit vir jou belangrik dat iemand moet passievol wees? As ek 'n ding doen soos wat ons nog die hele tyd gepraat het, doen ek dit voluit en ek wil nie iemand hê wat my terughou nie. Ek wil iemand voor my wat my trek. Kry jy gereeld aandag van die teenoorgestelde geslag? Nee, ek sal nie sê lag jy dan? Nee, ek sal nie sê dit kom na my toe nie, maar dan dis maar hoekom ons daarvoor gaan bietjie gaan soek. So ons gaan daar ons so nou en dan bietjie daar toe net om te sien of daar nog meisies is. So ons gaan maak maar net seker so nou en dan. Wat van 'n vrou sal jou in jou spore laat vassteek? 'n Vrou se oë. Ek dink of daar word baie gesê deur 'n vrou se oë. Dit is nogal een ding wat vir my uitstaan. En dit gebeur nie baie nie, maar ek dink 'n vrou se oë praat met my.